Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Iets baie ouliks gebeur gisteraand en dit laat my toe aan 'n vers dink in die Bybel en ek wil dit graag vanmôre met jou deel. Reg oorkant ons huis is 'n ou kerk met lang hoë toring. Hierdie toring is die broeiplek van duwe. En baie vroeg in die oggend dan hoor ons hoe die duwe in hierdie toring roep en sing en dit weer galm deur hierdie toring. Maar gisteraand gebeur iets interessant. Toe ek die kar in die garage gaan trek, hoor ek 'n uil. Maar daar waar ons bly, is dit nie ongewoond nie. Daar's baie uile daar in die kop en tussen die bome. Maar ek hoor hierdie uil se roep is hard. Dis duidelik. En ek begin rondkyk en daar waar hulle gewoonlik sit, is niks. Maar my oog vang die kerktoring reg oorkant ons huis. En hoog bo in die toring sien ek hierdie groot uil, ongeveer 'n half meter hoog. Sit hierdie uil binne in die toring. En hy skree en hy sing en sjoe, hy is veilig. Ek kan net sien hoe sy kop heen en weer draai en hy is kalm. Daar's geen spanning en geen stres in hierdie uil nie. Onder op die grond, baie hoog, baie ver van hierdie uil af, is die honde besig om te hardloop en te blaf. En oralste is karre besig om te ry. Daar's 'n paar mense wat in die straat loop en dis bedrywig. Maar hierdie uil sit doodstil hoog bo in die toring en het geen bekommernis nie. Ek laat toe my gedagtes toe bietjie gaan. Want gewoonlik as die uil hier by die huis op die lamppaal sit en daar karre beweeg, dan vlieg hy weg. As daar honde kom, vlieg hy weg. Maar ek besef iets. Hierdie uil het geweet omdat hy so hoog is, kan niks en niemand hom skade doen nie. En toe dink ek aan Psalm 91 vers 1. Hy wat in die skuilplek van die Almagtige sit, sal vernag in die skaduwee van die Allerhoogste. Sien, hierdie uil besef niks kan naby hom kom nie, want hy's veilig. So ook vandag, as ek en jy vernag in die skaduwee van die Allerhoogste, sal ons veilig wees. Hierdie vers leer my dat ware veiligheid is nie in mense of in geld of in planne nie, maar in teenwoordigheid van die Here. Om in die skuilplek van die Here te sit beteken om naby hom te leef, om hom te vertrou en te bid dat sy hand jou sal oppas. Die skuilplek, hoor gou mooi, beskerm ons. Daar hoog bo waar ons in sy teenwoordigheid is, wanneer hier op die aarde dinge gebeur wat vir ons kan bang maak. Ja, letterlik en figuurlik. Dit wat hier rond beweeg op die grond, is ons veilig, want ons is in die skaduwee van die Almagtige. Net so, daardie uil beskerm was, is ek en jy vandag beskerm. Maar dan moet ons in die skuilplek van die Allermagtige vertoef. Want in sy skuilplek vind ons vrede wanneer ons bang is, krag wanneer ons swak is en hoop wanneer dinge vir ons moeilik lyk. God nooi ons vanmôre. Daar's nog plek op die toring, sê die Here. Kom sit in my skaduwee. Kom vernag in my teenwoordigheid. Here, baie dankie dat ek uit hierdie uil se lewe iets kan leer. Dat hoe nader ek aan die Here kom, hoe veiliger is ek. Ja, as ek in u skaduwee vertoef, kan niks op aarde my onderkry, my seer kry en my bekommer nie. Here, want u is met my. Here, my gebed is dat ek vandag by u kan skuil. Deur die storms van die lewe was u altyd deur getrou. Amen.